Hulle gee. OK. So wat gebeur in 1 Johannes 1 vers 9, 'n vers wat ek love? Hy sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Ek het al baie hieroor gepreek. Die belangrikste woord hier is eintlik die woord as. Dit sê nie daar almal se sondes word vergewe. Dit sê as jy jou sondes bely. So weer eens moet ons hierdie verstaan dat net wanneer jou sondes bely, word daai sondes vergewe. Nie net omdat jy jou hart vir die Here gee het nie. So die once saved always saved leer vir jou dat as jou hart vir die Here gee het, dan word jou sondes vorentoe vergewe. God se woord sê, as jy jou sondes bely, dan word jou sondes vergewe. So ek en jy kan nie daarop garandeer nie. Ek wil sommer vir my kinders sê, die feit dat julle my kinders is, word jou sondes nie vergewe nie. Jy moet bid en jy moet God vra dat jou sondes vergewe word. Dis hoe dit werk. Jy moet vra dat jou sondes vergewe word. So ek weet jy's baie